Hi julle, so 'n update oor wat in my lewe aangaan. Boerboel shoot is in die volgende 2 en 'n halwe weke. Ek voel baie goed. Ek oefen baie hard daarvoor. Maar tussenin daai is ek nog besig om musiek te skryf en my industrie aan die gang te hou. En ek kan met julle deel dat in die volgende paar, dalk in die volgende maand, mag my splinter nuwe sang uit wees en ek is super excited om met julle te deel. Ek is weer 'n independent kunstenaar, wat beteken is ek is nie weer by 'n label nie, maar ek release by myself. So ek betaal pretty much waar die label sou betaal het vir musiekvideo's en vir production en al daai goeders, doen dit nie meer nie. Ek betaal vir dit. Ek skryf dit. Ons maak dit werk en dan sit ons al aan beide kant. So ek is super excited om met julle te deel dat hierdie gaan gebeur in die volgende paar maande. So net om julle almal updated te hou, hierdie is wat in my lewe aangaan. Lekker.